Hallo allemaal, een groetje aan die wonder naam van ons koning Jesus vanmorgen. Wat een voorreg is het nie om vanmorgen samen met julle te kan kuier wees. Ja, lekker geslapen, lekker uitgespan, maar hy word nou al moeg van hierdie baie slaperij ook, en ek is lief vir my slaap. Maar terwijl ek so vir een morgen so sit en dink, en ek kyk so na buiten, en ek kyk na die voeltjies, en ek kyk so na alles wat die uitspansel is, in hierdie perspektief wat ek in kyk, toe wonder ek, hoe groot is God? Hoe groot is God vir my en vir jou? Hoe groot is jou God vanmorgen? Een persoon het enige vraag, beskryf vir ons, wat is God? En die persoon sê, God is groot en dit is al. Dit my land dink, wauw, hoe groot is ons God? Hoe groot is jou God vanmorgen? Onbeskryflik groot. Hoe bevoorregte posisie is het wat ek en jy in onszelf bevind en vanmorgen te gaan sê, ek is een kind van daardie God. Ek is een kind vanmorgen van daardie God. As jy vanmorgen nog nie Jesus aangeneem het nie, wil ek vir jou vraag, luister na hierdie woord, en word jy ook deel van hierdie gemeenskap wat kan sê, ons behoort aan Jesus. Hy is ons koning, hy is ons God. En op daardie noot wat ons sê, hy is ons koning. Die woord sê vir die Here, hy is die koning van die konings. Hy is die Here van die Here. Wat maak het vir jou? Dit maak vir jou en vir my vanmorgen een prins of een prinses. Hoe makkelijk, hoe wonderlik is het nie om te kan weet dat my pa is die koning van die heelal. Johanita sing het, my pa is die koning van die heelal, jy weet. Baie keer besef ons nie wat ons sing nie. En ek besef het dat jy en ek vanmorgen koningskinders is. Luister wat sê God se woord. Wat gebeur met ons wat kinders van God is? Hy sê in Johannes 1 vers 12, ek gaan het vir julle lees, en hy sê, maar allemaal, en nou sê het nie net, selectief, een of daar een, nie, allemaal van ons, wat om aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee, om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam geloof, prys die Here, hoe wonderlik is het vanmorgen kan sê, ek en jy is vanmorgen een koningskind, jou pa is een koning, jy is een koningskind, jy is een prins, en een prinses vanmorgen. Die woord van die Here gaan daarmee gekoppel, as ek en jy vanmorgen een prins en een prinses is, en ons pa is die koning, en luister wat sê Romeine 8 vers 17, en ek gaan saam met julle deel vanmorgen, Romeine 8 vers 17 wat sê, en as ons kinders van God is, dan ook erfgename, erfgename van God, en mede-erfgename van Christus, as ons namelijk saam met hom ly, so dat ons ook saam met hom verheerlik kan word. Ek en jy is vanmorgen erfgename van een groot koning, een koning wat sy naam Jesus is vanmorgen. Halleluja, die woord van die Here kom in Matteus 6 vers 19-20, en hy sê, moenie vir julle skatte hier op die aarde by mekaar maak, daar waar mot en roes dit kan verniel, daar wat die wat kan kom te steel, maar hy sê, gaan maak vir jou skatte by mekaar in die hemel, daar waar mot en roes nie kan kom nie, daar waar die wat dit nie kan steel nie. Hoe lyk ek in jou verhouding vanmorgen met Jesus? Hoe lyk ons skatte vanmorgen hier in ons hart, vanmorgen met dit wat ons ooreengekom het met Jesus? Misschien voel jy vanmorgen sê, Heere, ek voel hopeloos, ek voel nie ek is die kind vanmorgen nie, ek voel mismoedig, ek voel moedeloos. Dan wil ek vanmorgen vir jou sê, op hierdie oomblik staan Jesus langs jou. Daar waar hy sê, wat 2 en 3 in my naam vergaan het, daar is ek in julle midde. Vanmorgen staan Jesus langs jou, en hy ken jou hart vanmorgen, hy ken jou behoefte vanmorgen, hy weet wat jou morgen inhou vandag. Al wat hy sê is, plaas jou hand in my hand. Het is makkelijk om te kan sê, hier, hoe plaas ek my hand in jou hand? As jy vir 'n persoon sê, sit jou hand in my hand, kom sit jou hand in my hand, en jou hand kom nie by my hand nie, kan ek jou nie help nie. Maar wanneer jou hand in my hand is, en my hand is vas, dan kan ek jou nie los nie, dan kan ek jou help. Jesus sê vandag, in die omstandighede waar jy onself bevind, sê, plaas jou hand in my hand. Dalk is jou juk swaar nie, en jy kan nie meer nie. Dan sê Jesus, kom na my toe almal wat vermoeid en belas is, ek sal julle rus gee. Ons dink baie keer dat, ach, weet,
Ek wil vir julle vandag sê, dis nie 'n storieboek wat ek lees vanmôre nie. As ek net storieboek lees, dan mors ek my tyd. Maar ek weet vanmôre het Jesus lewe. En omdat hy lewe, sien ek kans vanmôre. Hy sê my juk op julle. Hy sê neem dat ek julle juk op my neem. Want ek is sagmoedig en nederig van hart en julle sal rus vind by my. Want my juk is sag en my las is lig. Moenie wag tot môre nie. Moenie wag tot oormôre nie, want die spreekwoord sê van afstel, van uitstel kom afstel. Daar waar jy sit vanmôre, as hierdie woord met jou praat vanmôre, wil ek jou bemoedig. Ek wil vir jou aanmoedig en vir jou bid vanmôre en sê vertrou op daardie wonderwerk. Die Here sê, ek maak iets nuuts in jou lewe vandag. Jy kan dit maar gaan lees. Daar waar die riviere is in die woestyn, maak ek riviere. Daar waar die paaie is nie in die moeras, dan maak ek paaie, Here. Maar ek doen vandag iets nuuts in jou lewe. Word deel van God se koninkryk vanmôre. Word deel van dat jy kan sê, Here, U is my pa. En hoeveel te meer sal 'n pa nie vir sy kind doen as wat enige iemand anders vir jou niks sal doen nie. As jy jou pa vra vir iets, jou pa sal weet of jy dit kan behartig op daai oomblik. Jou pa sê, jou pa is die koning en hy sê ek het jou so lief. En ek weet my pa het 'n koninkryk waarin ek en jy vandag erfgename is. Kry jou hand vanmôre in God se hand en luister wat sê die woord aan hom wat hom vashou. Hy sê, want ek verseker dat geen dood of magte of teenwoordige of toekomstige dinge, hoogte of diepte of enige ander skepsel ons sal skei van die liefde van God wat daar in Christus Jesus ons Here is nie. Niks kan jou uit sy hand uitdruk nie, maar jou hand kan nie hier wees nie. Jou hand moet binne sy hand wees, sodat hy jou kan vashou en kan deurdra in hierdie periode. Ek hoop hierdie woord het jou hart gespreek vanmôre en ek wil saam met jou bid vir afsluiting. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vanmôre kan weet, Here, ons kan ons hand in U hand sit. Dankie, Here, dat ons weet dat U die anker is waar ons kan vashou. En ons weet vanmôre, Here, kom en U sê, wees nie bemoedig nie. Wees nie vermoeid en belas nie, want ek sal jou rus gee. Here, vanmôre plaas ons hand in U hand, Here. En sê, lei ons, Here, deur waterstrome, daar waar rus is. Hulle wat moedeloos is vandag, Here, gee ons uitkoms, Here. En ons weet, ons vertrou vanmôre op 'n God van lewe. En daarom kan ons sê, because He lives, I can face tomorrow. Seën hierdie woord, seën dit, seën hulle wat hierna luister, Here. En wees 'n God van naby in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat julle dit saam met my gelees het. Ek wil vir julle sê, Shalom, vrede vir julle, tot ons mekaar weer sien.